go. So, by nommer 1. Nommer 1 het hulle vir ons gegee cos x 1 minus sin x is equal to 1 plus sin x min. Okay, goed. So, I am going to work with the left hand side. Kom ons kyk gou linkerkant, nee? Want dit was baie soos daai enetjie wat ons saam gedoen het, nee? I couldn't change anything. So, then we said you look at the one that's got 2 at the bottom. En dis hoekom ek linkerkant gekies het. And then we multiply with the same thing at the top and the bottom. Maar wat gaan maal ek mee? Ek wil graag verskil in kwadraat hê. So dan gaan hy raak 1 plus sin x bo en onder, né? Is julle reg? Okay. So, as ek dan nou sou gaan inmaal, cos x times 1 would give me cos x. En cos x maal sin x geef my plus sin x cos x. Okay. Aan die onderkant weet ek mos dat dit gaan verskil in kwadrate wees. So dis eintlik 1 kwadraat minus sin kwadraat x, né? But, ja? Hoe bedoel jy? Jy het hom eers gaan saam skryf en dan ingemaal. Dan het jy hom net in die volgende stapie gedoen. Wat het jy gedoen? Moet net vir my sê uitkansleer, want dan... Ja, dis kom ek sê, want dan gaan niks verder. Sê gou, bedoel jy nou van bo of bedoel jy onder? Hierso. Ja, jy kon? Sarah, jy sou nou net 'n ekstra stappie daar tussenin gehad het. Nee. Okay, so nou, daai 1 kwadraat. Waar is ek nou? 1 kwadraat is mos maar eintlik net 1. Do you guys agree? Okay, now at the top I couldn't really do anything except take the cos x out. Nee? So is dit wat jy bedoel het daarso? Jy wou hom so gehou het. Is dit waarvan jy praat? You know? Okay, goed, ja, so jy kon hom daarbo gehou het, so. Okay, now at the bottom, that 1 minus sin squared x. Dis wat? Dis identiteit, nee? Dis gelyk aan wat? Cos kwadraat x, nee? Okay, so cos squared x. And now, I've got 1 term at the top, 1 term at the bottom. So that cos x will cancel out with 1 of the cos x is at the top. Ja, so eintlik, ekskuus, ek het jou daar laat verniet inmaal, hoor. So 1 plus sin x op cos x. Ja, is gelyk aan die regterkant. Kyk, nou skryf ek met die uitvee. Jy kry volpunte. Kom ek maak hom gou hier vir jou reg. Ek het ingemaal nog voor ek gekyk het na wat hy gaan word. Kom ons hou hom so. Okay. Any questions? Is julle reg? Kan ek maar skip? Okay. Oh, you're still busy. Oh, Lulu. Nou is jy klaar. Okay, number 4. Het hulle vir my gee sin kwadraat x plus sin x minus cos kwadraat x en dit alles oor 2 sin x cos x minus nee, nou nee, ek het pasta geëet.
Goed. Kom ons kyk gou vinnig. Met watse kant het julle gewerk? Links. Nee. Okay. So I'm gonna stick to English now. So left hand side is equal to. Wat het julle heel eers daar vir my gedoen? Come again. Okay, so at the bottom, ek hoor nou hy sê gemeene factor, nee? So onder het jy wat uitgehaal? Cos x. Nee. Okay, dan is hy 2 sin x minus 1. Okay, en bo, wat het julle gedoen? Na wat? Jy kon daai enetjie verander het of jy kon hom? Okay, maar sy sê sy het hierdie ene verander, so hom gaan ons maak 1 minus cos kwadraat. Dis wat jy gedoen het, né? Okay, en dan die res hou ek nou net so plus sin x minus cos kwadraat x. Okay, which means that at the top minus cos squared x minus cos squared x gaan raak minus 2 cos kwadraat x, nee. Okay, so jy het 1 minus 2 cos kwadraat x. Wag, ek wil net gou sien. Hou gou aan. Cos x, ek gaan nou vir luister 2 daai 2 sin kwadraat x minus sin x minus 1. Maar sê net gou vir my, jy het nou bo verander na cos, nee? En toe het jy nou hier daai cos weer verander na sin. Ten poeps. Okay, kom ek sê gou vir julle so, ek wou dit nou gedoen het op haar manier, maar nou gaan jy sien ek is stak, want ek sit met, okay, onder bly hy nog net so, nee? At the bottom I'm not going to change anything. Sin x minus 1. But the top part I'm going to change because I have a cos and I have sine. Nee, en ek is nou 'n bietjie stak. Ek gaan nou weer iets moet gaan verander. So wat ek oorspronklik wou gedoen het, maar toe tog laat ek nou een van saam met julle gaan. Hierdie enetjie, daai cos kwadraat x. Onthou, as jy kyk oorspronklik, sin kwadraat, sin. So kom ons verander liewers daai cos kwadraat, dan dat ek als bo in terme van sin. Okay. Yes. Okay, so kom ons verander gou daai. Ja, kyk, iemand het mooi huiswerk gedoen. Kom ons kyk, so sin kwadraat x. Okay, nou gaan ek eerder gaan verander daai. En cos kwadraat x is mos 1 minus sin kwadraat x. Please make sure you keep it in brackets. Kyk gou daar. Sien jy wat ek gedoen het? Ek het dit in hakies gehou. Nee, because that minus in front is going to influence it. Okay, so then at the top I'm going to have sin squared x plus sin x minus 1 plus sin kwadraat x. Okay, so if I simplify that at the top. Yes. Gaan jy 2 sin kwadraat x? Ja. En nou, wat vorm my bo? What does it form at the top? A trinomial. Good, I'm hearing it somewhere. Okay, so kom ek doen net gou weer hier vir jou langs die kant. So vir my, ek vergeet gou van die sinne, dan lyk dit vir my soos 2x kwadraat plus x minus 1. Dis nou daai stukkie. Nee, sien julle hom? Okay, so dan gaan daai raak, wat?
Het hang af wat saam met hom staan. Kyk, gou 2x kwadraat, dis mos 2x maal x, nee? En 1 is 1 maal 1. Ek moet dit gebruik om positief x te kry. So ek soek positief 2x minus x. So dis wat moet lyk. 2x minus 1 en x plus 1. So jou plus moet wees saam met die gewone x, nie die 2x nie. Okay, everyone fine with that? Okay, so if I write it in terms of sin and cos. Oops, verkeerde kleur. 2 sin x minus 1. Yes. Jy's op het. And now you'll see I can cancel out. Nee. Daai sin x minus 1 kanselleer uit met die sin x minus 1, which means that I have at the top, kan ek maar hier langs kant skryf? Sin x plus 1 op cos x, and that is the same as the right hand side. You guys good? Any questions there? Of wat jy dalk so gesukkel het is by daai 3 term, nee? Dit is baie keer moeilik om hom te sien. Can I skip? Klaar. Anyone else? Okay, so number 5. Okay, kyk gou hier. Right, so the first thing is, I know I must end up with 0. So obviously I'm not going to work with the right hand side. So I'm definitely going to work with the left hand side. No. Wat jy vir my moet sien is, ek kan weer eens, nie regtig vereenvoudig nie, nee? But I can't use that option where I multiply with the opposite of that to get difference in 2 squares, want ek het 2 terme, nee? And those 2 terms are fractions. Wat doen jy gewoonlik as jy breek het? Voordat ek mag plus of minus, what do I have to make the same? The denominators. Okay, so in this case, I'm going to make my denominators sin x times 1 plus cos x. Okay, so jy gaan dit maak sin x en 1 plus cos x. Okay, nou hierbo, ek het klaar sin x gehad, so daar was 1 minus cos x. I still got to multiply that with, what did I add at the bottom? The 1 plus cos x. Is julle by? Right, then minus, the second term I had sin x, en dit moet ek gaan maal met, wat het ek onder mee gemaal? Met sin x, so dan moet ek bo ook maal met sin x. Okay, wie is by tot daar nie? Jy kan, ja. Okay, so van hier af, sou jy nou gaan vereenvoudig. So at the top, those 2 brackets, nee? Kyk gou mooi. 1 minus cos x times 1 plus cos x. Can you see they're the same except for the signs? So dit is verskil in 2 vierkante, nee? So dit gaan ons eintlik wees 1 minus cos kwadraat x. Okay, minus en sin kwadraat x. Jy sê hom net verkeerd, maar is reg, is reg? Okay, die onderkant, ek gaan hom eers gou geswou. Right. Hi. Hallo. Jy gewerk? Okay, good. Goed. Kyk gou vir my bo. Cos kwadraat en sin kwadraat, lei al klaar vir my klokkie. Wat?
identiteit. Daai is mos dieselfde as 1 minus, en dan raak hy cos kwadraat x plus sin kwadraat x. Nee, sien julle dit daarbo? Ok, ek het mos minus cos kwadraat x gehad, so, maar ek het 'n minus uitgehaal, so dan raak hy positief cos kwadraat x. Hierdie was minus sin kwadraat x, maar ek het 'n minus uitgehaal, so hy raak plus sin kwadraat x, want ek wil hê hierdie twee moet positief wees, want dan raak hy 0. Ag, dan raak hy 1, ekskuus, hoor nou my 0, ek is nou by die einde. Want cos kwadraat x plus sin kwadraat x, of andersom, geef my 1, dis 'n identiteit. Is jy by? Moet jy, o ja, jy het gesê hierdie, daai, ekskuus. Dis waar, jy kon dit ook gesê, ja. Is daar nog van julle wat eerder dit gesê het? Jy? Goed, dis reg, same thing, né? Want jy gaan dan nou eindig net, jy sal nog gehad het sin kwadraat x, minus sin kwadraat x, en dan jou volgende stapie is ook 0. Nee, kom ek skryf hom miskien so, dis 'n korter enetjie. Ja, onderkant bly dieselfde. Sin kwadraat x minus sin kwadraat x. So dis 0 op nog 'n hele tydjie my skat. Ja, want 0 gedeel deur enigiets is nog steeds vir my 0. En ek het die plekkie, maar jy moet sê is gelyk aan regterkant. Ons wil hê julle moet trein ry nie. Ok, kan ek skip? Right, number 9. Last enetjie. Okay, right. So, die eerste ding wat jy vir my moet doen, is gaan skryf alles in terme van sin en cos. Okay, ek gaan werk met die linkerkant, obviously, excuse. So that sine squared theta is going to stay like it is. Then, ek gaan net gou hom so hou, want ek wil gou vir jou wys wat in daai hakkie gebeur. Tan is mos sin op cos. But this is the opposite. It's cos over sine. In other words, that is 1 over tan squared theta. Stem julle saam? Of, as jy nie dit gesien het nie, dan hou jy daai hakie so, en dan sê jy, tan is mos sin kwadraat theta op cos kwadraat theta, times the bracket of cos squared theta over sine squared theta. Gaan nou daar wys wat gebeur. Okay, now what's going to happen here is that sign will cancel out with this sign, en die cos kanselleer uit met daai cos. Nee, ja. So dan raak hy sin kwadraat theta, daar sê, wag hou, plus cos kwadraat theta. And then, I want you to see that sine squared theta plus cos squared theta will be 1. En dan plus die ander enetjie, en dit geef my 2, wat die reg. Ja, die lekker stukkies, nee. Right, any questions? Goed, nou is ons by die 180 grade reël, the 180. Anyone still copying here? Okay. Nee, is nog steeds by Trig, sê nuwe werkie. 'n nuwe werkie. Ja. Okay, nou, kyk gou hierso.
the 180 degrees rule, die 180 grade reël. Okay, nou wat ek gou wil hê, is kyk gou vir my na daai kartesiese vlak, né? Aan die regterkant. As ons hom lees, begin ons hier aan die regterkant by 0 grade. Dan gaan ons anti-kloks gewys, so daai is 90, 180, 270 en dan 360. Maar julle het mos dit verlede jaar gedoen, né? Right, so when we talk about the quadrants, that one will be quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3 and quadrant 4. Goed, dan onthou julle nog mooi ons rympie, né? All strippers take cash, so all strippers take cash. Okay, so almal is positief in die eerste kwadrant, tweede kwadrant is net sin, positief, derde kwadrant net tan, en die vierde kwadrant net kos. Okay. Nou, wanneer ek vir jou so iets gee, kos 180 minus x. Nou, ons praat eintlik hier, as jy wil, kan jy daar skryf reduksieformules, reduction formulas. Nee? When we reduce, wanneer ons reduksie doen, wil ons dit bietjie korter skryf, kleiner maak, né? So in plaas van sê kos 180 minus x, wat ek gaan doen is I use 2 steps. Have a look at the bottom here. Step 1, determine in which quadrant. Bepaal in watse kwadrant. Nou, hoe weet ek dit? Ek gaan kyk na daai 180 minus. Want in kwadrant 1 gaan ek net praat van, kom ons sê nou maar, theta, my hoekie. In kwadrant 2 praat ek van 180 minus theta. Okay, dan kyk gou, hier is 180, so as ek minus, gaan ek mos terug, en dis hoe ek in die tweede kwadrant kom. Alright, is julle reg? Why don't we want to work with 90 degrees? Want dan kom kofunksies in, en dan sal gewoonlik foutjies. Nee, so ons werk met 180. Now, how do I talk about the third quadrant? 180 plus, so dat ek kan verder aangaan na die kant toe, want as ek minus, gaan ek na kwadrant 2 toe. As ek plus, gaan ek na kwadrant 3 toe, nee. So kwadrant 3, sê ons gewoonlik is 180 plus, wat ook al jou hoekie is. Nou, hoe praat ek? How do I talk about the fourth quadrant? I don't want to use 270 because that's also going to be a co-function. So ek gebruik eerder vir 360, maar nou hoe wys ek kom weer terug? I'm going to talk about 360 minus. Want ek wil teruggaan, ek wil na kleiner getalletjie toe gaan, nee. So kwadrant 4 sê ek 360 grade minus wat ook al daai hoekie is. Maak dit so ver vir julle sin? Nee. Bietjie, of wat? Okay, goed. So wat sê daai 180 minus my? Dit sê vir my, dit gaan in watse kwadrant wees? Tweede kwadrant. Verstaan julle? Is julle reg? So ek het nou stap 1. Determine which quadrant. Ek het nou gaan bepaal in watse kwadrant gaan dit wees. Omdat dit 180 minus is, weet ek het gaan in die tweede kwadrant wees. Okay? Dan, stapie 2. Ek is nou hier onder, né? Stap 2 sê ek, bepaal of dit daar gaan positief of negatief wees. So in the second quadrant, over here, wat is kos daarso? Negatief. So dan weet ek, my finale antwoord hierso gaan wees, minus kos, en nou of ek 180 minus nie met te skryf, ek kan nou net praat van x. Okay, so sien jy, stap 1, daai 180 minus sê vir my in watse kwadrant. Stap 2 is, gaan kyk wat is kos in daai kwadrant. So skryf hierso vir jou. In second quadrant, cos is negative. So dis waar hy vandaan kom. Is julle by? Ek weet is nou niet. So hoe lyk dit so ver? Okay, is daar enige vraag? You know the thing where it's the
Yes. Yeah. We're going to do 2 more examples. Okay, so kom ons kyk gou na voorbeeld 2. Ons kyk gou weer. By voorbeeld 2, wat se kwadrant gaan ek wees? In die 3de kwadrant, nee. Daai sê vir my, en jy hoef nie hierdie te skryf nie, I'm just showing. So that would be the 3rd quadrant. Nee. And in the 3rd quadrant, wat is tan? Positief. So therefore, tan is positive. So my antwoord gaan wees. So weer? Nee, plus tan x en tan x, selfde ding. So hier gaan ek hê tan, positief tan, en nou los ek al 180 plus uit, en net my hoekie. So tan theta. Jy gaan nou sien, jy gaan 'n movie se lang vergelyking kry, en dan moet jy daai lang ding kleiner en korter maak. Jou lewe is môre, en oormôre en volgende week. En die week daarna, wanneer ons toets skryf oor hierdie goed van jou lewe, né? Okay, kan ek skip? Is anyone still copying you? Hoeveel werk die mense? Exactly. Next, customer, please. Right, kom ons kyk gou daai netjie. Wat sê die 180 plus vir my? Which quadrant? 3rd. Okay. And what is cos in the 3rd quadrant? Negative. So wat dink jy gaan hy wees? Minus cos theta. That's it. Dis jou reduksie. Ja. Nee, daai enetjie is 1 punt. Hierso by voorbeeld 4 is hoe jy hom gaan kry. Okay. Okay, so hier by oefening voorbeeld 4. Dis hoe hy eintlik vir jou gaan gevra word. Nee? Hulle sê vir jou, vereenvoudig, simplify this equation. Nou sien jy daar praat die hele tyd van 180 plus, 360 plus, 360 minus, daai, né? So, daai sê net vir my wat se kwadrant is, sodat ek hom kan korter skryf. Want dit lyk woes as jy so nou na hom kyk, né? Okay, so dan vat jy hom stukkie vir stukkie. Let's only work with this one for now. Ek gaan nou sê, hy bly daar. Hy gaan net wees 3 en nou gaan werk ek gou uit. Cos 180 plus x. Yes, die res bly net so, né? Okay, nou ons werk nou met daai eerste stukkie. Nou wat sê daai 180 plus vir my? 3de kwadrant. Wat is, kom ek sit net hier vir julle, laat julle mooi kan sien. Wat is cos in die 3de kwadrant? Negatief. Okay, so sê nou maar daai 3 was nou nie daar nie. Dan sou dit gewees het negatief cos x, né? Maar daai 3 is nou vooraan. Jy kan nie hom hier gaan sit nie, want is nie 3 minus nie. That's got to be there. You guys good? Okay, so. Nee, jy hoef nie. Minus 3 cos x. Okay, try and do. Nee, die resie. Net gou daai enetjie vir my op jou eie. Nee, want hier is 360 plus, wat ek nog nie met julle gedoen het. Dis net hoekom. Nee, wat eintlik daar tussenin staan is maal. So as jy wil, kan jy dot. Gaan nou. Probeer so lank daai ander enetjie, daai 4 enetjie ook doen. 360 plus gaan ek nou oor praat. You good?
Dan. Okay. Goed, laat ek gou hoor. So kom ons kyk gou saam hier enetjie. 360 minus means it would be in quadrant 4. And what is sign there? Negative, okay? So then negative sine x. And now it's important that you have that little dot there, want anders lyk dit of jy sê minus 3 cos x, trek af sin x. Nee, is julle by? Right, now at the bottom, this one I haven't talked about. When it's 360 plus x, kyk gou hier. As dit, kom ons maak sommer so, as dit 360 is, as ek plus, gaan ek daai kant toe of gaan ek onder toe? Ek gaan op. So 360 plus x places me in quadrant 1. So dit maak vir julle sin, nee? Okay, so ons is nou in kwadrant 1. En wat is sin daar? Positief. So hy gaan raak net sin x. Okay, maar wat gaat nou hier aan? Wat ek net sien. Oh nee, ek hoef nie met jou te praat. Okay, 180 minus, means second quadrant. Nee. En wat is cos daarso? Negatief. So that will be minus cos x. Okay. Is julle nog alright? Nou lyk dit eintlik, en weet jy wat, nee? Kyk gou hier. Jy sê nou dankie juffrou, sommer 5 punte, maar kyk gou hier. Nee, jy kry 'n punt vir elkeen van hulle. Nee? So hierdie is lekker maklike punte. Nou, kyk net gou bo. Do you guys agree that a negative times a negative will give you a positive? So eintlik kan ek sê, okay, daai tweeetjies gaan. Nee. Alright. Dan, hoeveel terme het ek bo? How many terms do I have at the top? 1. And how many at the bottom? Nee man, poeps. 1. Nee? Okay. So cos x kan kanselleer met cos x en sin x kan kanselleer met sin x. So what's left? Not just 3, have a look. It's actually, at the top I have 3 and at the bottom I have minus 1. Wat my gee eintlik? Minus 3. So jy hoef nie hierdie te skryf nie, you can skip to just saying minus 3. Ja. So dit is jou 5de punt. Ja, jy het mos nou hier 1, 2, 3, 4 punte gekry en dan jou finale antwoord is jou 5de punt. Nee. Is jy reg? Wag. Is it still right? If you? Ja, same thing. Okay. Moet ons nog enetjie doen of dink julle wil ons self probeer? Ja. Ons probeer self. Is lekker man, is lekker. Jy moet dit vir jouself sê. Weet jy laat my so goed voel, né? Ach, sê weer? Hoorie, dryf my aan. Jy moet dit nou net... Dis wat jy nou van gesê het. Hoe kan jy dit sê? Call a spade a spade. Kijk, probeer gou daai netjie. Onthou wanneer dit sin kwadraat was, hy bly net so. Al wat wegval is 180 plus of 180 minus daai, né? Okay, doen gou. Probeer. Ayola. Kom, Kadusie, kyk gou. Jy gaan nou huiswerk kry. Nee, ek wil net gou hierdie sommetjie saam met julle doen en dan is ons klaar.
Ok, kyk gou hier. Dit is die voorbeeld op bladsy 146, nommer 2. Nee? Gaan kyk net mooi na hom. Daar is jou huiswerk. Net 3 sommetjies, nee? Gaan kyk mooi. Alright. Thank you.